Goeiedag en welkom hier by Inspireer. Ek sien uit om lekker om saam met jou hierdie week te kuier en soos gewoonlik, dankie vir jou likes en jou shares en van waar jy ook al kyk, dankie vir jou kommentare. Dit is ons altyd lekker om te sien dat mense inskakel van reg oor die wêreld af. So hierdie week gesels ons oor klaar gestres. So my hoop is dat ek en jy aan die einde van vandag, maar ook aan die einde van hierdie week, klaar gestres sal wees. Nou hierdie tema is iets wat my na in die hart lê, want ek kom agter die laaste tyd, hoe meer tyd ek met mense spandeer, hoe meer mense besef ek is gestres. En ek kom agter dat daar twee tipes mense. Jy kry mense wat hulle stres en hulle angs en hulle vrees, ek wil amper so op hulle mou dra, wat dit redelik vlak dra en dit kom maklik op en jy sien die emosie. En dan is daar mense wat rondloop met stres wat niemand van weet nie, wat hulle redelik goed wegsteek en ek wil amper sê 'n pokerface opsit. En ek dink soms is dit die mense wat die swaarste kry en soms is dit die mense wat op daai plek kom waar dinge oorborrel en die lewe raak net te veel, dinge raak net te veel. En hierdie week wil ek regtig net saam met jou journey en kyk wat leer die Here ons, wat leer die woord my en jou. Eerstens, hoe kan ek en jy vrykom van stres? Hoe kan ons seker maak dat ons nie daar leef nie? En dalk kyk hierdie vandag en dink, "Wel, ek beleef nou nie ek is iemand wat regtig stres nie." Dalk kan hierdie woord iemand naby jou help of dalk kan jy dit self eendag later van tyd gebruik wanneer jy deur 'n stresvolle tyd gaan. Ek begin saam met jou dan Matteus 6 vers 34 en Christus is aan die woord. Hy sê, "Moet julle daarom nie oor môre bekommer nie. Môre sal sy eie bekommernisse bring. Vandag se moeilikhede is vir een dag heeltemal genoeg." En dis wat bekommernis doen. Dit steel ons geluk van vandag. Ons leen by vandag vir môre, maar wanneer ons in môre kom, dan moet ons weer leen vir die volgende dag. En dit is iets wat net nooit opgelos word nie. Jesus kom sê hierso, hy sê, wees gefokus op vandag. Hy sê, jy is so bekommerd oor môre, dat jy vandag totaal en al verby kyk. En dis waar in my eie lewe, daar soms dinge wat ek na, ek wil sê opsien, dinge wat ek oor bekommerd is, wat ek weet wat vir my voorlê. Die probleem is dat ek dan soveel van my tyd, soveel van my energie spandeer in my eie gedagtes en ek wil sê my eie planne en dinge wat ek uitdink vir daai omstandighede wat vir my voorlê, dat ek vandag, ek wil sê die wonderwerke, die Here mis, mense in my lewe, dat ek vandag sonder vrede rondloop, omdat ek bekommerd is oor die dag van môre. Christus kom sê, fokus op vandag. Hy sê, môre bring sy eie bekommernis en môre kan jy met môre se dinge deal, maar handel vandag se dinge af. Leef in die oomblik. En ek wil vir jou sê, wees gefokus op dit. Maak seker dat ek en jy fokus op die dinge van vandag en laat ons nie leen by vandag om môre se dinge te gaan beklein nie. Want dan maak dit dat ons elke dag leef vir die dag daarop. So kom ek en jy vat Jesus hierso op sy woord. Hy sê, moenie bekommerd oor môre nie, môre sal sy eie bekommernisse bring. En dit is nie om jou te ontmoedig om te dink, ja, môre bring nou sy eie probleme nie. Maar wat hy sê is, ek en jy kan niks aan môre doen nie. Ons is nog nie daar nie. So kom ons face dit wanneer ons daar kom. Kom ons bid saam. Here, dankie vir die voorreg wat ons het om uit die woord uit te kan leer. En Here, dankie dat, Here, dat ons het hierdie week kan ingaan met die wete dat u stres, angs en vrees uit ons lewe uitkom verwyder. Ons sê vir dankie, Here. Dankie dat hier waar ons nou saam bid, dat ons in deur die gees beleef dat ons het 'n rustigheid en 'n kalmte het. En ons eer dit daarvoor in Jesus naam. Amen. Dankie die somers kuier. Ek sien net om jou môre weer te sien. Tot dan, totsiens.